Spreuke 8 vers 22. OK. Nou wil ek weer iets illustreer wat ons doen wat verkeerd is. Jawe het my berei as eersteling van sy weg, voor sy werke, van ouds af. Van ewigheid af is ek geformeer, van die begin af, van die voortyd van die aarde af. Toe daar nog geen watervloed was nie, is ek gebore. Toe fonteine swaar van water nog nie daar was nie. OK, dan gaan hy nou aan. Nou wat ek sê wat ons verkeerd doen is, ons begin by vers 22 lees. Nou ons het nou verlede keer die vorige gedeelte gelees, ons weet nou waaroor dit gaan. Om net weg te val en te lees en in te vul wat jy wil, is waar verdwaling gebeur. Want van wie praat hy? Jawe het my berei as eersteling van sy weg, voor sy werke, van ouds af. OK, nou sal iemand sê, dis Yeshua. Vers 23, van ewigheid af is ek geformeer, van die begin af, van die voortyd van die aarde af, toe daar nog geen wêreldvloed was nie, is ek gebore, toe fonteine swaar van water nog nie daar was nie. OK, het kan nie Yeshua wees nie, want hierdie is gebore. So dit is die mens. En so raai ons. Maar jy kan dit nie doen nie. Wat noem hulle dit? Inlegkunde. Jy kan dit nie doen nie. Van wie praat hy? Hierdie is vers 22 van hoofstuk 8. Vers 1 sê, roep die wysheid nie en verhef die verstand nie haar stem nie. Vers 22, Jawe het my berei as eersteling van sy weg, voor sy werke van ouds af. Wie? Wysheid. Verstand. Vers 11 sê, want wysheid is beter as korale, en al die kleinode kan daar nie meer vergelyk word nie. Ek, wysheid, is vertroud met die skranderheid. Vers 22, Jawe het my berei as eersteling van sy weg, voor sy werke van ouds af. Wysheid.